Ons plaas onsself, ons gesinne, ons kinders in ontoereikende hokkies. En daarmee saam met ons 'n samelewing geskep wat maar oor die algemeen baie waardeloos voel. Ons het vergeet dat God ons identiteit in die eerste plek in God se liefde vir ons is. Baie keer dink kinders hulle is net spesiaal as hulle in die A-span speel of as hulle die beste punte kry. Partykeer dink ons ons moet nooit foute maak nie. Ons moet baie maats hê om in te wees, om belangrik te wees. Dis maklik om te dink jy is goed genoeg as almal vir jou klap en sê jy is reg.